Baie welkom by my YouTube blad. Ek gaan nou vir jou 'n webinar replay speel van laasweek Donderdag, waar David Bester, 'n pappa en 'n groot familieman, met ons sy insette lewer oor digitale bemarking en hoe maklik dit is vir hom. Wat is vir hom die cherry op die koek met hierdie digitale bemarking? So vertel Renet Whelan ook vir ons, wys sy vir ons hoe om geld aanlyn te maak. Baie eenvoudige, maklike stappe wat gevolg moet word. Kyk die webinar en maak gerus kontak met my sodat ek enige verdere vrae wat jy mag hê vir jou kan antwoord. Geniet die webinar en ek hoop om van jou te hoor. En ek het in September 2024 begin met die Legacy Builder program in die aanlyn wêreld, baie benoud, baie bang, baie skepties. En dis hoe ek begin het om aanlyn geld te maak. Nou vandag ek is in my tweede jaar en ek geniet hierdie verskriklik baie. Nou het ek 'n passie ontwikkel om saam met ander mense dollars te verdien aanlyn en om families te sien floreer. Om families te help om op te staan finansiëel, deur te breek en te begin om ekstra geld te verdien aanlyn. En dis wat ons doen, julle. Ons verdien dollars vir ons families. Kyk net hierdie happy family. Dis nodig om genoeg finansies te hê. Nou, die wêreld gaan nie oor geld nie, nê? Nee? Vir my, 'n deel van my groot deel van my wêreld is my gesin. Maar ek kan hulle nie sterk maak sonder finansies nie. En in Suid-Afrika kry ons 'n bietjie swaar op hierdie stadium. Maar weet julle wat, voordat ons verder gaan, ons noem onsself die Afrikaanse span in die Legacy Builder groep. En ons bid altyd voor ons begin. En die rede hoekom ons dit doen, is die meeste van ons het hier gearriveer omdat ons benoud en bang begin bid het en uit gebed uit hier uitgekom het. So ons wil altyd vir Vader vra om ons te help. Ons wil nie op ons eie insigte staat maak nie. So voordat ons verder gaan, kom ons bid net gou saam. Sluit gou-gou jou oë en dan sê ons net gou vir Vader dankie. Dankie, Abba Vader, vir die geleentheid om saam te kuier vanaand. Vader, dankie vir die reën wat daar buitekant val op so baie plekke. Dankie vir tegnologie, dat ons mekaar kan hoor, kan kommunikeer en dat ons saam kan kuier aanlyn. Vader, U is die beste besigheidsman wat daar is en ons kom vra vanaand dat U asseblief vir ons wysheid en insig sal gee en dat U vir elkeen van ons teenwoordig sal wys hoe om ons families sterker te maak, Vader, met 'n ekstra inkomste, want ons kom nie uit met ons salarisse nie, Vader, en U weet, nog lank voor ons gevra het, het U altyd die oplossings gereed, maar ons kom vanaand na U toe en ons vra, laat U wil geskied, en ek vra dat U vir elke persoon hier die plan sal wys wat U het vir hulle finansies. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dan sê julle, nou kan ons begin. Is julle gereed? Ons het 'n aksievolle aand vanaand en dit gaan baie interessant raak. So, daar's 58 000 mense, 59 000 mense reg oor die wêreld, 8000 in Suid-Afrika, 1270 in ons klaskamer en julle, hierdie syfers verander letterlik elke dag. Want daar's elke dag nuwe mense wat bykom wat ook begin om geld te maak aanlyn. Ons verdien dollars. Julle gaan dit so geniet om te hoor hoe hierdie werk. Ons is gewone mense wat oorlog verklaar het teen armoede en teen tekorte, want ons kan nie net kyk hoe daar 'n tekort is nie, ons moes iets doen, nê? Nee? So soos julle weet, het Suid-Afrika het 'n redelike hoë unemployment rate. Nou, ek was geskok toe ek uitvind nou die dag deur ChatGPT dat ons actually 31% van ons bevolking het nie werk nie. Julle, dis 7.8 miljoen mense. En daar in daai groep mense is daar geleerdes. Daar is 25-jariges. Daar's kinders wat uit die skool uitkom wat nie kon bekostig om te gaan studeer nie, wat op 19 en 20 nie werk kry nie. Dan is daar 'n groot groep 50 en plus wat geretrench is, wat ook nie werk kry nie. Nou wat maak 'n ou as dit gebeur? Want wat maak jy as jy jou werk verloor? Nou ons het vanaand vir jou 'n fantastiese plan wat vir jou presies gaan wys wat jy gaan doen as jy in daai posisie is. Nou die eerste ding wat ons doen as ons ons werk verloor is, man, ons word skoon siek van ontsteltenis, nê? Nee, want jy gaan jou familie in die steek laat. Wat gaan jy maak? Daar's te veel druk op families al klaar. Wanneer daar nie finansies is om goed te betaal nie, wat gebeur? Die kinders ly daaronder. En hulle is die onskuldiges. En die volgende oomblik is daar stremming in die huwelik en dis 'n baie moeilike situasie. So dis hoekom ons sê, ons het vryheidsvegters geword vir families, want ons wil families sien floreer. Nou die meeste mense werk vir 'n 8 tot 10 ure per dag salaris. En wat is die gemiddelde salaris in Suid-Afrika? 15 tot 20.000 rand 'n maand. As jy gelukkig is, dan gaan jy meer as dit verdien. En wat gebeur? Lewenskostes bly styg. Alles word net, sien julle wat gebeur met die petrolpryse? Alles word net al hoe duurder en duurder en duurder, maar het julle agtergekom, ons salaris bly min of meer dieselfde. En die risiko dan ook, die volgende ding is, as jy vir 'n baas werk, het jy hierdie risiko dat jy moontlik ook jou werk kan verloor. Dalk is jy veilig, dalk werk jy vir jouself. Baie mense wat vir hulle self werk, het ook nie genoeg inkomste nie. So hier's 'n vraag wat ek gou vir jou wil vra. Is jy veiliger om vir 'n baas te werk in vandag se tyd hier in Suid-Afrika? Of is jy veiliger om vir jouself te werk? Hierdie is 'n baie, baie interessante vraag. Watter een van die twee sou jy sê, waar gaan jy die veiligste wees? Nou, wanneer jy vir jouself wil werk en jy wil 'n besigheid begin, wat gebeur? Jy het kapitaal nodig. Jy het 'n besigheidsplan nodig. Jy het bedryfskapitaal vir ten minste 3 maande nodig, sodat as daai besigheid begin hardloop en jy dalk vir die eerste 3 maande nie genoeg profijt nie, dat jy daai besigheid kan dra en jy het maandelikse uitgawes. Daar's uitgawes soos huur, voorraadaankope, salarisse, telefone, stelsels, vervoer. Oh my word, so dis die rede hoekom baie mense nie hulle eie besighede begin nie. Hulle bly liewer om vir 'n baas te werk, want mens voel amper veiliger, dat die baas maar al daai risiko dra solank jy net jou salaris kry. Maar die volgende probleem is, jou salaris is dan te min. Baie van ons werk vir te min en dit was my probleem in September 2024, salaris te klein. So hier het ek vir jou baie goeie nuus. Wat as jy dollars kan verdien vanaf jou selfoon, al is jy 'n salaristrekker? Wat as jy jou eie besigheid kan begin sonder huur, voorraadaankope, sonder salarisse, telefone, stelsels of vervoer? Wat as jy 'n besigheid kan begin vir jouself en uiteindelik iets doen vir jouself sonder enige uitgawes? Amazing. Hoe cool is dit? Want baie van ons droom oor daai eie besigheid, maar ons het nooit daai droom bereik nie, want die uitgawes was net eenvoudig te veel. Maar hoor gou, vanaand gaan ek vir jou wys, gaan ons vir jou wys dat dit is wel moontlik vir jou om daai droom te bewerkstellig. Maar kom ons kyk gou waar staan die dollar. Julle, ek geniet die dollar so baie. Almal van ons wat hierdie doen is dankbaar vir die feit dat een dollar is, hierdie is vandag se syfer, is vandag R16.49. So elke dag verskil hy. Die een dag is hy R16.80, die ander dag is hy R16.10, maar dit maak nie saak nie, want hy is altyd sterk. Nou, weet julle wat's lekker om in dollar te verdien? Want jy gaan baie verder, want een dollar is R16.49. So hy vat vir jou baie, baie verder. En dis heerlik. So hier kom die vraag, wat as jou selfoon jou kantoor kan wees, waar jy dollars verdien elke dag? Jep, van jou selfoon af, maak nie saak hoe oud jy is nie. Wat as dit moontlik is, want ons gaan vanaand vir jou wys dit is. Nou, hoe op aarde doen jy dit? Daar's 3 goed wat jy nodig het. Jy het basies 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig. Net daai 3 goed. En as jy dit het, kan jy begin om dollars te verdien aanlyn. Nou hier is die volgende ding julle. Julle weet hoe voel jy maandeinde? Daai laaste week voor maandeinde as jy vir 'n salaris wag, hoe voel jy? Benoud, moedeloos. En in elk geval kom jou salaris in die 30ste of die 31ste, maar wie van julle voel so, sodra daai salaris inkom en jy het klaar jou huur, jou krag, jou kar, die skoolfonds, al die goed betaal wat jy moet betaal, wat gebeur kort daarna? Jy het net so klein bietjie oor. Bitter min oor, en daai bietjie moet vir jou hou tot by die volgende maandeinde. Nou julle, hier is die goeie nuus, ons wag nie meer vir 'n maandeinde salaris nie. Ons maak geld tussendeur. Hoe sal dit vir jou voel om elke dag 'n kans te hê om dollars te verdien? Letterlik elke liewe dag. So die dae van wag vir maandeinde is verby. Imagine jy kan in die middel van die maand, op die 10de, op die 5de al, op die 20ste, dollars hê wat inkom en jy kan vir die kinders sê, ek vat vir julle uit vir ete. Ek gaan vir julle lekker bederf, want daar is dollars in my bankrekening. Baie mense in ons Afrikaanse klaskamer, ons is 1270, het bedank. Jep, hulle het so waar daai vaste werk waar hulle gewerk het vir hulle 20 of 30.000 rand 'n maand, het hulle bedank. Vir die baas 'n brief geskryf en gesê goodbye, want hulle het meer geld gemaak met hulle dollarinkomste op hulle selfone konstant vir 'n tydperk. En dit het hulle laat besef dat hulle nie meer daai 9 to 5, 8 to 5 job nodig het nie. So as jy, ek wil gou vir jou hoop gee, as jy vanaand hierdie kyk en jy dink, oh my word, ek is so moeg vir my baas, hy dryf my teen die mure uit, of sy dryf my teen die mure uit, dan het ek vir jou baie goeie nuus. As jy hierdie regtig gebruik tot jou voordeel, kan jy oor 3 of 6 maande van nou af jou werk bedank. En jy kan van jou selfoon af werk vir jouself. Jy gaan nooit ooit weer vir 'n baas werk nie. Jy gaan vir jouself werk, want dit is wat ons doen en ons kry dit reg. So hier kom die interessante ding. Imagine jy kan vandag, op hierdie mooie donderdag, kon jy vandag $1400 verdien. Op jou selfoon, dis 23.000 rand, met net een transaksie. Net een transaksie. Nee, nie met trading of crypto of een van daai volksvreemde goeders wat hulle almal so baie oor praat nie. Nee. Met jou eie besigheid. Dis net met een transaksie. So dit is soos 'n hele salaris met een transaksie. Nou die eerste keer toe ek hierna kyk, toe dink ek, dit kan nie so wees nie. Dit kan nie. Totdat ek dit self begin doen het en gesien het, okay, dis amazing. Want jy verkoop 'n produk wat jy nie geskep het nie op jou selfoon. Nou hoor die interessante ding, Apple het die iPhone geskep. Dis 'n gesogte produk wat mense reg oor die wêreld wil hê. Vodacom verkoop hom en wanneer hulle hom verkoop, maak hulle die profijt. Dis nie die produk wat hulle geskep, hulle het hom nie self geskep nie, maar hulle verkoop daai foon oor en oor. En dis basies wat ons doen. Ons verkoop iemand anderste se produk. Nou ons wil nie risiko hê nie en ons wil nie uitgawes hê nie. So ons koop nie 'n fisiese produk aan nie, ons bemark 'n digitale produk. En elke keer wanneer ons daai produk verkoop, is daai dollars net soos hier binne in ons bankrekeninge. Onmiddellik. Daai dag. Nou, wat is die verskil tussen 'n fisiese produk en 'n digitale produk? Met 'n fisiese produk moet jy voorraad hê en jy het uitgawes, jy het kostes. So jy moet daai voorraad aankoop en as jy dit aflewer aan jou kliënt, gaan jy dit moet koerier. So jy gaan nog koerierkostes ook hê. As jy groot gaan, gaan jy naderhand vir jou kantoorspasie moet kry en personeel om daai logistieke werk vir jou te hanteer. Maar met 'n digitale produk het jy nie voorraadkostes nie. Jy het onbeperkte kostelose voorraad, want jy gaan die produk net een keer koop en jy gaan hom oor en oor verkoop. Nou ons verkoop 'n digitale produk met 'n dollar price tag op. En dis hoekom ons dollar verdien. So as jy 'n dollar produk verkoop, verkoop jy dit reg oor die wêreld. En dis wat ons doen. Selfs al praat jy Afrikaans, onthou daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. So jy gaan hom bemark oral oor. Wanneer ons daai dollar produk verkoop, dan verdien ons 'n 100% profijt. So ons vat al daai geld vir jouself. Nou julle, die eerste keer toe ek hoor 'n 100% profijt, toe maak dit ook nie vir my sin nie, want ek kon nie verstaan, gewoonlik as jy iemand anders se produk verkoop, dan kry jy soos 20% of 30% of 40% kommissie, nie met hierdie ene nie, jy vat die hele 100%. So ons wag nie meer vir 'n maandeinde salaris nie, want as ons vandag 'n produk verkoop het, vat ons 100% van daai sale vandag. So daai $1400, as hy inkom vandag, het jy vandag daai geld. Hoe betaal jou kliënte jou? Hulle gaan jou betaal met PayPal of op jou stelsel met 'n debietkaart of met hulle kredietkaart of hulle gaan jou betaal met EFT. Dis so maklik soos dit, in jou eie bankrekening in. En daai R1400 kom dan op daai metode binne in jou bankrekening in. Jy is in beheer van jou geldsaake. En jy het geen ondervinding nodig nie. Nou as jy op hierdie stadium hierna kyk en dink, oh my word, hierdie is een van daai moeilike goeters. Nee, dit is nie. Dis so maklik. Dis net 5 maklike stappe. Ek gaan vir jou wys en jy kan hierdie begin as 'n beginner met absoluut 0 ondervinding. Jy hoef niks te weet om hierdie te begin nie. Jy gaan basies jou eie website en jou eie stelsel kry waarop jy jou dollarprodukte gaan verkoop. En alles is klaar vir jou gedoen. Jy moet letterlik net inplug en play. So die slim mense het dit klaar ontwerp, klaar opgestel, alles is klaar gedoen. Jy moet net inplug en jy moet net begin bemark en jy moet net sales doen. So dit beteken wanneer jy begin, kan jy al binne in jou eerste week, binne in jou eerste 7 dae, soos wat jy jou besigheid opstel, kan jy al begin profijt genereer. Dis jou eie aanlyn winkel. Dis soos 'n online shop. Nou het julle gesien hoe goed doen Takealot? Wat is al daai ander Shein en Temu wat almal so baie goedkoop goed van afbestel? Het julle gesien hoe goed doen daai winkels? Want die aanlyn wêreld is besig om te ontplof en online shopping is die volgende ding waaroor almal praat. En ons gaan deel word daarvan. Jy gaan jou eie aanlyn winkel begin. Jy gaan jou eie bankrekening koppel met jou eie aanlyn winkel. En elke keer wanneer 'n kliënt by jou koop, is daai geld binne in jou rekening. Jy gaan die middelman heeltemal uitskakel. So dis jou eie aanlyn winkel waar jy jou finansies beheer en waar jou bankrekening gekoppel is. So niemand kan jou hack nie, niemand kan jou scam nie, niemand kan raak aan jou geldsake nie, niemand kan by jou bankrekening ingaan sonder jou toestemming nie. So jy is totaal en al in beheer. Die middelman is weg. Dis jou eie online shop. Nou imagine jy werk vandag van 8 tot 5. Jy het 'n $900 sale op jou online shop wat vir jou werk. Jy gaan hom kan kyk van jou selfoon af, want jy kan hom van jou rekenaar of van jou selfoon af beheer. En jy het 'n $900 sale vandag op daai stelsel van jou. Dan maak jy $900 is R15,000. Dan maak jy vandag R15,000. Julle, dis 'n enorme bedrag geld met een enkele transaksie. Nou daar's mense wat vir 'n maand lank soveel ure werk vir daai selfde bedrag geld. En kom maandeinde maak hulle daai geld klaar binne 3 dae. Maar nou kan jy dit met een transaksie verdien terwyl jy werk, want jou stelsel gaan vir jou hardloop 24/7 en jy het net nodig om 2 ure 'n dag hier aan te spandeer. Jou verkoopsproses is outomaties. Jy het jou eie online shop en net soos onthou as jy by Takealot gaan koop, dan betaal jy en dan gaan die proses, alles is outomaties. Nou dieselfde met jou online shop. Alles is outomaties. Jy gaan jou produk onmiddellik kan aflewer aan jou kliënt, geen uitgawe nie. Hoe cool is dit? So as jou kliënt vandag koop, binne sekondes gaan jy daai produk aflewer of jou stelsel gaan dit outomaties vir jou doen, of jy gaan net eenvoudig vir jou 'n kliënt 'n link stuur waar jy die produk gaan aflewer op WhatsApp. Oh, julle, dis so maklik en eenvoudig. Ek geniet dit verskriklik baie. So jy lewer dadelik af, geen uitgawe nie. Nou kyk gou hierbo. Imagine jy het 'n $900 sale vandag en dan het jy nog 'n $900 sale en jy het nog 'n $900 sale. Elke keer as jy daai sales het, lewer jou stelsel dit af. Maar as jy 3 $900 sales het, het jy R45,000 gemaak. 3 transaksies, 3 kliënte, R45,000 se profijt. Nou baie mense wat na hierdie kyk van die buitekant af, sê dis onrealisties, dit maak nie sin nie, dit kan nie wees nie. Maar dit is wat gebeur in die aanlyn wêreld. Dis hoekom daar soveel miljonêers is binne in die aanlyn wêreld. Jy gaan hulle oral oor sien, want hierdie is basies wat hulle doen. So hulle skep produkte, hulle bemark dit aanlyn en terwyl hulle vakansie hou of terwyl hulle ander goed doen waarvan hulle hou, maak hulle geld op outomatiese stelsels. Die wêreld is besig om outomaties te gaan. So, en omdat jy 'n dollar price tag het, maak jy enorme rande met een enkele transaksie. En dis wat ons so baie geniet van hierdie. So ons gebruik die Legacy Builder program wat basies 'n digitale produk is wat al hierdie klaar vir jou opgestel het. Dit is 'n klaar opgestelde, stap vir stap, outomatiese aanlyn besigheid waarop jy 'n 100% profijt verdien. Julle, dis so maklik en eenvoudig. So jy het nie nodig, jy het nie ondervinding nodig nie, jy het nie tegniese vaardigheid nodig nie, jy het niks nodig om verder te gaan skep of te gaan create nie. Alles is letterlik klaar vir jou gedoen. Alles is klaar vir jou gedoen en maak nie saak wat jou ouderdom is nie. Jy moet dit net in plug and play. Jy moet net begin. En jy moet net begin bemark en begin om jou eie sales te maak. En dan kan jy begin winsgewend wees. So wat is ingesluit in hierdie produk wat ons bemark? So as jy belangstel, gaan jy hierdie produk saam met ons bemark. So wat bemark jy eintlik? Wat verkoop jy dan aan jou kliënte? Wel, die eerste ding wat jy aan hulle gaan verkoop is hulle eie website. 'n Klaar opgestelde website wat hulle net gaan persoonlik maak. Hulle gaan hulle eie foto insit. Hulle gaan hulle eie bankrekening koppel, maklik. So dis die eerste ding. Die tweede ding, die outomatiese stelsel wat alles vir hulle doen. Hy gaan tot vir hulle kliënte 'n e-mail stuur wanneer die kliënt klaar op die website was en 'n database bou van al die kliënte wat die website besoek het. Dan gaan hulle ook 'n e-learning program kry, 'n hele wonderlike reeks e-learning lesse wat vir jou presies gaan leer wat is digitale bemarking met 'n besigheidsplan. Nou hierdie besigheidsplan noem ons die blueprint, want dis 5 maklike stappe wat jy volg elke dag waar jy leer hoe om jou besigheid winsgewend te kry. So jy hoef nie eers 'n besigheidsplan uit te werk nie. Jy kry 'n volledige blueprint plan wat klaar getoets is deur 59 000 mense reg oor die wêreld, 8000 in Suid-Afrika. Ons het dit klaar getoets. Dit werk en ons gebruik dit letterlik elke dag. So hier is die lekker ding. Jy weet hierdie werk want 'n klomp Suid-Afrikaners, 8000 het dit klaar getoets. Al wat jy moet doen is, jy moet net saamkom en in plug and play. Die volgende ding wat jy kry ingesluit is 'n lewenslange ondersteuningsprogram wat vir jou gaan ondersteun terwyl jy jou besigheid bou, heeltyd vir jou die nuutste opgedateerde inligting gee sodat jy bly groei saam met tegnologie. Het julle agtergekom hoe vinnig groei tegnologie? It's amazing. Jy het nou net vir jou 'n Samsung foon gekoop, dan hoor jy die nuwe Samsung S25 is uit en dan voel jy nou weer kwaad want jy's al klaar weer agter. So jy kry 'n program wat jou help en help om voor te bly wanneer jy jou besigheid opstel vir jouself. Onthou, dis jou eie website. Wanneer jy jou besigheid opstel, het jy geen risiko nie. Jy het geen uitgawes nie. En as jy uitgawes het, is dit minimaal. Dis jou eie website. So jy's in beheer. Nou imagine gou-gou jy, hierdie is ideaal vir tuisbly mammas. Imagine jy's by die huis, besig om met die kinders te kuier. En jy het 'n $600 sale op jou stelsel wat vir jou werk 24/7. Al wat jy moes doen is so klein bietjie effort insit, 15 minute hier, 20 minute daar. En daai $600 sale, een transaksie is 10 000, amper R10 000 in profijt, terwyl jy na die kinders kyk. En dis hoekom tuisbly mammas mal is oor hierdie program, want nou kan hulle aandag gee aan die kinders. Hulle kan vir pappa help met al die uitgawes, want dit is te moeilik om op een salaris uit te kom, en dit verander letterlik tuisbly mammas se lewens. Nou hierdie stelsel van jou hardloop mos nou 24/7, want onthou, die internet is nooit af nie. So daai stelsel, jy kan geld maak selfs terwyl jy slaap, want daai stelsel hardloop vir jou die heeltyd. Nou, as jy 3 sales het van $600 elk, het jy R30 000 gemaak. So ons het tuisbly mammas wat met 'n glimlag van die huis af, terwyl hulle na die kinders kyk, R30 000 maak met net 3 transaksies. Maar hoor die interessante ding, as jy 6 transaksies het, van daai gaan jy 60 000 maak vir die maand. En dis ook wat baie tuisbly mammas. Hier is tuisbly mammas binne in ons groep wat 'n R100 000 'n maand en baie meer as dit verdien. Oh my word julle, daar's geleerdes wat daai bedrag geld maak. Nou die volgende vraag, ek weet jy gaan hierdie vraag vra, is hierdie 'n piramideskema? Kom ons kyk gou-gou wat is 'n piramideskema. Dis 'n maatskappy met wat 'n stelsel opgestel het met vlakke of bene waar jy mense moet werf en elke vlak kry kommissie op die volgende vlak. So hierdie is nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal nie en jy gaan nie mense werf om iets aan te vang nie. Jy gaan net soos Takealot 'n produk verkoop op jou online shop en die produk aflewer aan jou kliënt. Daar's nie mense wat kommissie verdien op mekaar nie. So dit is nie 'n piramideskema nie, maar wel jou eie besigheid waar jy in beheer is van jou eie finansies. Dankie tog. Niemand gaan jou betaal nie. Jy gaan nie iemand hoef te bel en te vra waar is my geld nie. Jou geld kom dadelik in jou eie bankrekening in. Want jy wil jouself betaal met jou eie stelsel aanlyn en dis hoe jy dit gaan doen. So om weer terug te kom, dis jou eie aanlyn winkel, jy's in beheer van jou finansies, jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Dis geweldig lekker. So as jy 'n $300 sale het terwyl jy by die werk sit, want dis een van die produkte wat ons bemark, dan het jy amper R5000 gemaak. Weer 'n keer met een transaksie, net een transaksie. En dis so maklik en eenvoudig. Nou dit is hoe baie mense van 8 tot 5 werk, want onthou, die meeste van ons kom nie uit met daai salaris nie. So ons soek 'n tweede inkomste en dalk nog 'n derde inkomste ook. So die meeste mense wat hierdie doen, werk nog steeds 8 tot 5, maar hulle doen hierdie tussen hulle werk deur as 'n ekstra om daai ekstra rande of dollars te verdien boonbehalwe hulle salaris. So as jy vanaand hier is en jy verdien daai salaris waarmee jy nie kan uitkom nie, dan is hierdie ene vir jou, want jy kan tussendeur, kan jy vir jou 'n tweede salaris skep. As jy 4 van daai $300 produkte verkoop het, terwyl jy werk, op jou stelsel wat 24/7 hardloop, het jy R20 000 ekstra gemaak. So jy kan vir jou 'n tweede salaris bo op jou eerste salaris bou, maklik. Nou, hoe sal dit vir jou voel om elke dag 'n kans te hê om dollars te verdien? Ek gaan daai vraag weer 'n keer vra. Want as jou stelsel mos nou hardloop 24/7 en jy bemark jou produk reg oor die wêreld, dan kan jy moontlik elke dag 'n sale hê. En dis waar ek is. Ek is in my tweede jaar van my besigheid. Julle, ek het omtrent elke liewe dag 'n sale op my stelsel. Elke liewe dag. So dis so wonderlik en so maklik en dit maak dit regtig die moeite werd. Nou terwyl ek elke dag 'n sale het, wat doen ek? Ek is by die huis, by my familie, want daai hanteer ek van my selfoon af. In kort sessies van 10 minute, 20 minute hier en daar. Nou ek wil jou gou aan 'n paar mense voorstel, want ons het hier binne in ons klaskamer baie wat hierdie doen. Nadia skryf hierso in ons klaskamer. Ons het 'n brag corner en as jy geld gemaak het, dan kom skryf jy daar en jy kom vertel gou-gou wat het vandag met jou gebeur. Nou hierdie ene was so 2 dae terug. Nadia skryf $300. Ek is dankbaar vir 'n geleentheid wat my tyd teruggee om weer saam met my kinders tyd te hê en nie elke naweek lang ure hoef te werk nie. Vanoggend by die werk weer 'n gesin gehelp. Nou sy het hierdie $300 gemaak terwyl sy gewerk het. Judy van Deventer. Judy is 71 jaar oud, 'n pensionaris, $900 gemaak, haar eerste sale in haar eerste maand as 'n pensionaris. As jy vanaand hier is en jy voel jou pensioenfonds is te klein, hier is 'n oplossing vir jou. Judy het hierdie gedoen in haar eerste maand, haar eerste sale. Ek kan nou soveel meer mense help. Ek is so gemotiveerd. God is good. Thys Smit, twee $900 sales in sy eerste 4 dae. In sy eerste 4 dae van sy besigheid opstel. Hy skryf, ek en my vrou Maddie het binne die eerste 4 dae 28.638 gemaak. Dankbaar en geseënd. Julle, dit is so lekker om hierdie te sien. Nou onthou, daai twee $900 sales is amper R30.000 wat hulle gemaak het met 2 transaksies. Monica Kreer, sy skryf, eindig my Februarie op R31.000, $2000. Nog nooit het ek 'n ekstra job gehad waar ek soveel verdien het nie. Gewoonlik het ek my half simpel gewerk, net vir R500 ekstra, en dan het dit gevoel of ek die lotto gewen het. Ek kan nie vir julle verduidelik hoeveel gate hierdie geld toestop nie. Daai is Monica se tweede inkomste. Jacqueline Rudder. Jacqueline is 'n tuisbly mamma en sy het vir die maand van Februarie $2574 gemaak, R41.000. As 'n tuisbly mamma by die huis. So as jy vanaand hier is en jy's 'n tuisbly mamma, hoe klink daai vir jou as 'n mamma wat by die huis kan wees by jou kinders? Geen baas wat jy hoef te vra, hoorie, kan ek afkry om net by die rugby te gaan sit vanmiddag asseblief nie. Jy kan alles saam met jou kinders doen. Ramona Els het in Februarie maand $7800 verdien. En sy skryf hierso, haar Goliat is wat sy nog wil oorwin, is haar man Tinus wat in Amerika werk. En hy is nou net weer teruggevlieg Amerika toe en haar droom is om hom terug te bring van Amerika af, dat hy kan huis toe kom. Dis hoekom sy begin het om dollars te verdien, sodat sy genoeg kan verdien om vir Tinus te sê, hoorie, kom huis toe. Nou haar droom, en ons almal staan saam met haar in daai ene, is om teen hierdie jaar einde vir Tinus permanent huis toe te bring met haar dollarinkomste. En sy gaan dit reg kry. Dan het ons vir Adinda Roots hier in ons klaskamer, R50 000 vir Februarie. Sy is ook 'n tuisbly mamma met 3 kinders. 'n Mamma wat R50 000 maak terwyl sy na daai 3 kinders kyk. En ons het vir Karina Johnson, ook 'n tuisbly mamma. Julle kyk hierdie ene. 148 000 in die maand van Februarie as 'n tuisbly mamma. Nou, ek weet nie van julle nie, maar daar's dokters en veeartse en prokureurs wat daai klas geld maak. Dis die eerste keer wat ons hoor van tuisbly mammas wat nou met 'n aanlyn besigheid wat 24/7 vir hulle hardloop in die agtergrond kan tyd spandeer saam met hulle kinders en betaal word om dit te doen. Om vir jou kinders te sê, mamma is hier vir julle vandag, en in daai selfde proses maak jy daai klasgeld, 148 000 in een maand, net vir die maand van Februarie. So, ek wil julle gou voorstel, ons het hier in ons Afrikaanse klaskamer, in ons span, het ons vir David Bester. David is 63 jaar oud en hy het ook ingespring en besluit, kyk, ek gaan vir my familie dollars verdien. En dis so opwindend. Nou, net voor David opkom, die eerste ding wat hy vir ons almal gesê het is, luister mense, ek is tegnologies gestremd. Nou as jy 'n beginner is, dan moet jy mooi hoor wat David alles vir jou gaan vertel. Kom ons hoor gou-gou of hy hier is. David, is jy hierso? Ek wil net gou seker maak. Is jy hier, David? Werk jou mikrofoon? Werk jou? Daar sy, klink dit nou? Daar's hy! Wonderlik! Jy sien daai tegnologiese probleme. Maar David, jy het so vinnig reggekom. So ons is baie trots op jou. Ja, nee, Renet, weet jy, kan ek maar gesels? Ek wil net vir almal sê, baie dankie vir jou en aan die A-span en die geleentheid om ietsie te kan sê. Eintlik is ek baie op my senuwees, maar nou ja, ek is 'n groot bek, maar as dit by hierdie goed kom, ja. Nee, ek wil maar net, wat ek met julle wil deel is, ek het hierdie ding gesien, ek was baie gestres, inkomste was nie meer wat dit was nie, en ek moes iets doen. En ja, ek het van hierdie ding te hore gekom, en ek moes dit met oop arms aangryp, want ek het die potensiaal in dit gesien. Maar nou was my vrees, hoe gaan ek hierdie ding doen? Nou noem hulle TikTok. En ek dog, nee, mense, ek het al van dit gehoor. Ek dink kinders doen dit, maar nie ek nie. Ek weet nie hoe gaan ek hierdie doen, want ek, as ek voor 'n ATM masjien staan al die jare, het my vrou trek die geld, ek nie. As ek by daai ATM masjien kom, loop die sweet in my rug af. So en ek wou ook nie hierdie goeters leer nie. Jy weet. So ja, dit was vir my baie stresvol geweest. Maar toe ek begin om, jy weet, in die klasse en die opleiding en die goeters te doen, toe sê ek, nee, wag 'n bietjie, ek kan dalk hierdie ding doen. En ja, dit was regtig vir my 'n kierie om weg te gespring het met dit, want ek dink nie 'n ou kan sonder dit nie. Vernam as jy iemand is soos ek, en op ons ouderdom, soos ek sê, is ons maar baie skrikkerig om nuwe dinge te leer en goeters. Maar ja, as jy onder druk is, doen jy baie dinge. Vandag wil ek sê, weet jy, ek voel of ek weer 'n doel het in die lewe. Ek staan op en ek gaan na my besigheid toe. Dis regtig so. Ek was op 'n stadium in 'n baie slegte plek, omdat ek het gedobber vir 'n jaar lank. En nou staan ek op. Ek is al party oggende 4 uur voor die rekenaar, want ek wil werk, want ek weet hierdie ding gaan vir my iets beteken. En dan wil ek eintlik ook net verder sê, Andre het net nou gepraat voor die klas begin het, en ek het heeldag na die woord gesoek in goeders, en ek hoop ek het dit nou reg, want jy kan ook nie meer lekker onthou deesdae nie. Maar dit is daai voorspoed wat jy vir mense bring. En jy weet, jy beteken iets vir hulle in die toekoms, en hy het gesê dis die cherry op die koek, en dit is vir my regtig ook so. Hierdie ding kom uit jou se hart uit en jy voel, weet jy, ek het iets beteken vir iemand anderster. So ja, verder wil ek net sê dit is ek was 3 weke in besig met die opleiding en goed, in die volgende oomblik toe is daar 3 sales so agter mekaar. En dit was vir my amazing. Daai gevoel kan jy vir niemand beskryf nie. Ek was die volgende oggend sommer op my stoel hier in my kantoor op my knieë om net dankie te sê vir Abba Vader, want dit is ja, ou skepties nog tot op daai punt en hier dit gebeur. En die Vrydag daarna, ek kan die tyd goed onthou, 9 uur die aand sit ons voor die televisie en hier's 'n oproep. Hoor hierso, ek wil upgrade van die 100 af na die 900 toe. Hierdie 100 gaan nie vir my werk nie. En op daai stadium, dink ek, het dit uitgewerk amper R13 000 met die upgrade. So, daar's geld in die rekening. Dis net soos jy altyd sê, dis net amazing. En dis dit, dis wat ek met julle wil deel. Dit is net regtig, hierdie program is net 'n game changer. Ja, David, dit maak my sommer net weer van voor af opgewonde oor hierdie program. David, ja, nee, ek wil gou 'n vraag vra. Vir al die mense wat vanaand hier sit en kyk en ook voel soos jy gevoel het altyd as jy voor die ATM gaan staan het en die koue sweet loop jou rug af. Vir al die mense wat vanaand so voel as hulle na hierdie presentation kyk, watse raad sal jy vir hulle gee? Wel Renet, ek wil vir jou sê dat jy van toegewyd moet wees en jy gaan, soos wat ons leer, jy gaan opdag elke dag. En as jy dit doen, as jy konsekwent is en dit wat vir jou geleer word elke dag, byvoorbeeld in hierdie nuwe 90 dae met skerper hoeke om ons sales op te stoot. As jy dit net volg, dis vir my so easy deesdae, en dan wil ek net sê chat, ek noem hom sommer nou Chatty deesdae, GPT is wonderlik. En jy daai 10 minute wat jy vat om deur daai video's van elke dag te gaan, as jy dit elke dag doen en opdaag en dit konsekwent volg en dit, dan kan jy nie verkeerd gaan nie. Die program moet vir jou werk, soos jy nou 'n bietjie vroeër gesê het. Hierdie program werk, dit werk. In die begin was dit vir my moeilik, want ek moes praat oor moontlikheid. En jy het gesê, hoor hierso, jy kan nou nie sê jy het 'n sale en jy het nog nie. En ja, toe daai oomblik aanbreek van ek het sales, toe weet ek ek is nou op die wenpad. En ek dink net dit kan al hoe beter gaan vorentoe. Ek is so gemotiveerd hier waar ek sit vanaand. Ja, dit is maar wat ek kan sê. Jy moet maar werk, dis soos 'n nuwe besigheid. Jy moet maar werk daaraan. Jy kan nie so nou en dan wil opdaag en ietsie doen nie. Onthou, die algoritme en al daai goeters wil sien dat daar's kontinuïteit. Ek neem die voorbeeld vir 'n ou, vanoggend 'n kliënt met wie ek 'n video call gehad het en ons het gepraat. Toe sê ek, as jy ietsie wil sê en oor 3 weke weer, los dit maar. Dis jou besigheid en jy moet dit oppas. Jy is die CEO van jou besigheid en jy moet dit so hanteer as jou eie besigheid. Punt. Joh, dankie, David. Nee, dankie, dankie, dankie. Jy motiveer sommer vir almal van ons. Ek dink al 471 mense wat hier is, gaan môre begin. Great. Hulle moet. Dankie, Renet. Dankie, David. Ek waardeer, lekker aand. OK, julle, kom ons verduidelik gou. David het die mooiste ding nou gesê. Hy het gesê jy's die CEO van jou eie besigheid. Wat lekker is, is jy bou nie iets vir iemand anders te nie. Jy bou hierdie vir jouself. Dis joune, dit behoort aan jou. En hoekom nie so baie effort insit nie? As jy kan 20 of 40 of 60 of R80 000 'n maand insit, dan gaan jy effort insit. Ek meen, ons gaan werk vir 'n baas. En as jy vir 'n baas werk, dan sloof jy jou af. Jy sweet van vroegoggend tot laat aand. Maar nou hoef jy dit nie meer te doen nie, want aan hierdie moet jy net 2 ure 'n dag spandeer, of jy kan 'n bietjie meer as jy wil, maar dis regtig net nodig om 2 ure in te sit. Nou mense wil baie graag hierdie besigheid koop en verkoop. Hoekom? Want jy verkoop 'n produk wêreldwyd, reg oor die wêreld. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy gaan nie mense eers kontak of nader nie. Die wêreld het so digitaal geword dat jy gaan TikTok, Instagram, Facebook en YouTube, as jy wil, gebruik om mense na jou toe aan te trek. En jy gaan die tegniek en die strategie leer hoe om dit te doen deur middel van bemarking, en jy kan faceless bemarking ook doen as jy wil. Sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Wat gebeur? Almal is op hulle fone of 'n tablet of 'n laptop. En dit is die kans wat ons gebruik, en ons gebruik gratis apps. Ons betaal nie om bemarking te doen nie. Ons doen dit mahala, want ons doen dit op TikTok, Facebook en Instagram en YouTube. So dis so maklik en eenvoudig, julle. Jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie persoonlikheid en styl. Jy kan doen net wat jy wil. Daar's baie verskillende metodes hoe jy hierdie kan bemark. En jy leer basies om 5 maklike stappe te volg elke dag. En daai 5 stappe vat jou net 2 ure wat jy kan opbreek in sessies van 15 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar, jou keuse. As jy meer tyd wil spandeer, dan kan jy. Dis absoluut jou keuse. Jy kan jou dag beplan net soos wat jy wil, maar hierdie maak dat jy dit tussen jou ander werk kan doen, van jou 8 to 5 job af, as jy wil. So ons bemark 5 produkte. Die duurste ene wat ons bemark of verkoop, is $1400. Dan het ons 'n $900 ene, 'n $600 ene, 'n $300 ene en 'n $100 produk. En daai is die 5 digitale produkte wat ons bemark. Nou, jy koop daai produk net een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. Oor en oor en oor. Jy het onbeperkte voorraad. Totaal en al onbeperkte voorraad. Want omdat dit 'n digitale produk is, hy het nie 'n expiry date op nie. So die produk word een keer geskep en jy gaan hom oor en oor verkoop. Nou imagine jy het 'n $600 produk. As jy hom net, jy gaan hom een keer koop, maar as jy hom net 4 keer verkoop het, het jy klaar R40 000 gemaak met hom. Jy moet hom net 4 keer verkoop. Dis so maklik soos dit. En as jy dit elke maand doen, het jy 'n R40 000 'n maand se inkomste wat vir jou gaan inkom. En baie van ons bemarkers maak 2 en 3 keer daai syfer. So, hoekom wil mense baie graag hierdie besigheid koop en verkoop? Want eerstens, dit leer hulle hoe om dollars te verdien. Bemarking te doen sonder om kliënte te soek. Dankie tog, jy gaan nie mense nader nie. Jy gaan hulle trek na jou toe en na jou stelsel toe. Dit leer mense hoe om affiliate bemarking ook te doen, ekstra inkomste strome te skep met dit. Dit leer mense om ander produkte en besigheid ook te bemark. So jy gaan hier leer om baie produkte te bemark, enige produk as jy wil. Jy kan selfs vir besighede ook gaan bemarking doen en nog 'n ekstra inkomste stroom skep met dit ook. Jy leer om jou eie digitale produkte te skep as jy wil, wat jy ook kan verkoop, en jy leer om soveel inkomste strome te skep soos wat jy wil. Want die ou mense het mos altyd gesê moenie al jou eiers in een mandjie gooi nie. Skep vir jou verskillende inkomste strome. Nou met hierdie stelsel gaan jy leer hoe om dit te doen. So jy bemark 'n produk wat 'n klaar opgestelde outomatiese besigheid is. En dis hoe jou webwerf basies gaan lyk. Hierdie is die voorblad van jou webwerf. Daar's verskillendes, maar meeste van hulle het hierdie voorste bladsy op. En daar's twee komponente in jou besigheid. Eerstens het jy die outomatiese stelsel in besigheid, dan is dit ook 'n lewende interaktiewe program wat vir mense leer hoe om geld te maak aanlyn, en dit is wat ek nodig gehad het en David nodig gehad het. Want ons het nie die ondervinding nie. Dis hoekom ons sê hierdie is perfek vir beginners. Want jy gaan letterlik stap vir stap leer hoe om hierdie besigheid op te stel. Nou, wat is ingesluit in hierdie klaar opgestelde besigheid? Eerstens kry jy 'n hele reeks e-learning program, e-learning lesse met jou besigheidsplan ingesluit. Daai besigheidsplan werk. Dan kry jy jou webwerf ingesluit. Dan kry jy jou outomatiese stelsel by. Jy kry jou produkte by wat jy kan bemark en jy kry lewenslange ondersteuning wat jy gaan gebruik om konstant jou besigheid te groei. Jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop 'n stelsel, 'n hele vaardigheidsstel waarmee jy inkomste strome kan bou, en jy gaan die vermoë hê om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil, want daar's baie verskillende maniere wat jy kan geld maak met hierdie. Nou, die $1400 produk wat ons verkoop, is die Legacy Builder Bundle Pack. Jy koop hom basies een keer as jy wil. En jy verkoop hom oor en oor en oor. En hy het die hele stelsel met 'n klomp inkomstestrome, 5 inkomstestrome wat ons in Suid-Afrika gebruik, en 5 Spaanse inkomstestrome. Maar as jy net 4 van hom verkoop, maak jy R92 000 vir die maand. Alles, maar alles wat jy nodig het, is hier ingesluit binne in hierdie Legacy Builder Bundle Pack. En dan is daar nog 4 ander produkte. Daar's die $100 Legacy Builder, daar's die $600 Digital Mastery, daar's die $300 Passive Daily Pay Blueprint en dan is daar die kleintjie, die $100 Launchpad. Nou elke een van hierdie besighede, almal van hulle sluit jou website in met 'n hele reeks e-learning lesse en die een wat jy vir jouself koop die eerste keer, sluit al die kleineres in. So as jy byvoorbeeld die bundle pack ene koop, die $1400 ene, dan sluit hy al daai programme in. Jy het alles ingesluit. As jy die $900 een koop vir jouself, het jy al daai kleintjies ook ingesluit. As jy die $600 koop, het jy die 300 en die 100 ingesluit en so gaan dit. Alles is klaar vir jou gedoen. Om 'n 6-syfer inkomste te bou in 6 maande. Jy het gevorderde strategie, jy het hulpmiddels, jy het outomatisering, jy moet letterlik net in plug and play. Jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Jy het nie uitgawes nie, jy het net inkomste strome, want jy gaan hierdie program elke maand gratis gebruik of met die bundle pack gaan jy minimale onkoste hê. Maar nou het jy die geleentheid om oor en oor dollars te verdien. So hoe begin jy? Jy het net een keer opstelkostes vir jou eie besigheid. So die eerste keer koop jy jou program en dit is jou bemarker se 100% profijt. Dan registreer jy met $39 op die kleiner programme, op die groot bundle pack is dit 'n $69 net een keer. En daai 39 of $69 gaan aan Michelle O'Neil wat die Legacy Builder program geskep het. Dis haar geldjie. Dan registreer jy ook op die wêreldwye stelsel waar jy nou jou stelsel gaan kry wat vir jou gaan werk. En dan die derde stap, dan koop jy jou domein op GoDaddy. Dis jou eie domein, jou website adres, jou eie www.website adres waarop jy dan jou stelsel gaan stel. En nou gaan jy opstel en jy gaan jou bankrekening met dit koppel. So daai is die drie stappe wat jy gaan vat om jou besigheid op te stel. Maar julle, hier kom die goeie nuus. Jy kry 'n 100% profijt op jou produkte wat jy verkoop. So met jou eerste sale maak jy jou geld terug omdat jy 'n 100% profijt verdien. Jy het jou geld teruggemaak met jou eerste sale. En dit is wat met my gebeur het. Ek het in September 2024 al het ek begin met die $900 program. In my eerste maand het ek net soos David my eerste sale gehad, my geld teruggemaak en van daar af het ek is in my tweede jaar en ek het nog nooit weer 'n uitgawe gehad nie. Julle, en net so getuienis, ek het oor R1 miljoen in inkomste al gegenereer met hierdie en daar's baie bemarkers binne in ons klaskamer soos Latasha Deploy. Latasha het al ver oor R1 miljoen gemaak en sy het al haar eie produk ook geskep en sy het al 'n hele klomp inkomste strome vir haarself geskep. Alana Sykes is ook in ons klaskamer, ook al oor R1 miljoen geskep. So dis eintlik so maklik en eenvoudig. Nou met jou eerste sale, omdat jy 100% profijt maak, gaan jy jou geld terugverdien. So jou risiko is net dit. Ek wil amper sê die enigste risiko wat jy het, is jouself. En dit is net dat jy nie gaan opdaag nie en hierdie program gaan gebruik nie. Maar verder bo dit het jy nie risiko nie. Al wat jy moet doen is, jy moet net jou program koop, jy moet inskryf, jou besigheid opstel en net jou eerste sale hê. Want met jou eerste sale maak jy jou geld terug en dan van daar af gaan jy in profit mode in en dan is dit die heeltyd net inkomste. So jy kry jou tyd terug en jy kry jou geld terug. Hier is die lekker ding. Omdat jy 'n stelsel het wat 24/7 werk, omdat jy net 2 ure 'n dag hoef te werk en jy's totaal en al vry, want jy gaan omtrent meeste van jou goed van jou selfoon af doen, kan jy nou werk net waar jy wil, wanneer jy wil. As jy die dag wil afvat, dan doen jy dit. En as jy die dag langs die swembad wil werk, dan doen jy dit ook. So jy kry jou tyd terug en jy maak jou geld terug wat jy spandeer het met jou eerste transaksie en van daar af gaan jy in profijt in. So hier is die vraag wat ek gou-gou vir jou wil vra. Watter een van hierdie 5 produkte gaan vir jou werk? Kom ons kyk dit gou daarna. Waar's jy tans in jou besigheid? Is jy in jou lewe op hierdie stadium. So die vraag wat ek wil vra is, wat wil jy graag ekstra verdien per maand? Toe ek begin het, het ek vir myself gesê ek sal bly wees as ek net 'n ekstra 10 000 kan verdien. Ek sou happy wees met dit as ek net kon skuld betaal. Min het ek geweet ek kan baie meer as dit verdien. Maar daar waar jy nou is vanaand, wat is jou bedrag wat jy graag wil verdien, wat jy nodig het? Nou, ons gaan nou daaroor gesels, maar kyk gou vir Karina Johnson. Laas Donderdag aand was sy ons gasspreker gewees en sy het nou al 7 maande gelede ingeskryf. Sy het begin met die $900 program. Hy het haar $980 gekos. Hy het haar R15 800 uitgewerk toe sy hom gekoop het. Kyk haar smiley face. Mens word sommer lief vir haar. As jy haar sien, dan smile sy altyd. Maar sy het in 7 maande se tyd het sy 'n half miljoen rand se profijt gemaak. 'n Half miljoen rand in 7 maande met 'n besigheid wat haar net een keer R15 800 gekos het. Net een keer. So baie mense, ek het vanoggend met 'n vroutjie gepraat wat vir my sê, "Ek wil nie geld spandeer nie." Toe sê ek vir haar, "My sissa, ek hoor jy sê jy wil nie geld spandeer nie, maar weet wat 'n wonderlike geleentheid is hierdie. Want spandeer 15 800 een keer en draai dit om in 'n half miljoen rand oor 7 maande vir jou gesin. Dis onbeskryflik. En as Karina dit kan doen, dan kan ons ander dit ook doen." So, wat het jy nodig? As jy kyk na 'n inkomste van R92 000 'n maand met 4 kliënte, en 4 is konservatief, wat jy het, kan jy al klaar met die $1400 kan jy al klaar R92 000 'n maand maak. Nou, ek skryf op hierdie stadium 'n gemiddeld van tussen 25 en 30, partykeer meer kliënte in elke maand. Ek het amper elke dag geseil, omtrent elke dag. So as ek praat van 4 kliënte, julle, dan is dit regtig konservatief. Want dit is een week. Maar kom ons wees konservatief vir die begin, sodat in die begin mik jy eerder net op een 'n week. Soos wat jy groei, gaan jy ook op daai plek arriveer van elke dag 'n sale. Maar imagine jy het met hierdie groot program het jy elke dag 'n sale. So as jy by daai groot bedrag wil uitkom, dan kyk jy of jy kan begin met die $1400 program, want hy het alles ingesluit en dan kom jy makliker. Die voordeel met 'n groter program is jy kan makliker by daai syfer uitkom. As jy wil kyk na R60 000 'n maand se inkomste met net 4 kliënte konservatief, dan gaan jy kyk na die $900 program. Want $900 maal 4, $3600, daar's jou R60 000 met net 4 kliënte. Maar kan jy imagine as jy 10 kliënte gaan hê op daai, wat 'n bedrag gaan dit wees? Dis 'n enorme bedrag. Dis amper hier by die R200 000. Dan as jy wil kyk na 'n R40 000 'n maand inkomste, gaan vir die $600 ene. Want as jy een kliënt 'n week het op hom, het jy $3600 gemaak vir die maand en dis omtrent R40 000 se inkomste. Nou as jy wil kyk na 'n R20 000 'n maand se inkomste, maar jy het nie nou soveel geld om te spandeer nie, begin dan met die $300 ene. Koop hom een keer en dan as jy 4 $300 sales het, het jy 'n R20 000 'n maand se inkomste. Nou dit kan jy verdien bo op jou ander salaris as 'n tweede inkomste terwyl jy werk. En hier is die kleinste enetjie. Hy's net so die moeite werd. Dis die Launchpad vir beginners en hy's 'n $100 en hy het ook jou webwerf en alles ingesluit. Nou as jy 6 kliënte het met hom, het jy $600 se profijt en dis 'n R10 000 wat jy nie gehad het nie. Nou hierdie kleintjie is maar net 'n $100, jou $39 registrasiefooi en dan jou domein op GoDaddy om jou webwerf te host en daar's jou besigheid opgestel. So hy werk jou net so oor die 3000, tussen 3000 en 3500 uit. Maar nou het jy 'n R10 000 'n maand se inkomste en oor 10 maande van nou af sit jy met 'n R100 000 se inkomste met hom. So jy werk meeste van die tyd van jou selfoon af. Dis so gemaklik. Nou daar's al die programme. Jy kan altyd met 'n kleiner een begin en later upgrade na 'n groter program toe. So as jy byvoorbeeld met die kleintjie begin, as jy wil upgrade van hom af na 'n groter program toe, gaan jy net die verskil inbetaal. So as jy die 100 het en jy wil later upgrade na die $300 toe, gaan jy net 'n $200 verskil inbetaal. Jy gaan weer jou $39 registrasiefooi betaal, maar dis so die moeite werd, want dit vat vir jou na 'n groter inkomste stroom toe. En jy kan net die stelsel verkoop wat jy gekoop het. So, begin klein en gaan. elke keer op na 'n groter program toe deur te upgrade, of jy kan vinniger geld maak deur te begin op 'n groter program. Nou, julle kyk gou vir Amanda Nel. Ek gebruik haar heeltyd as 'n voorbeeld. My eerste week, 3 dae, 3 sales. 3 sales in haar eerste week. En sy sê, sonder u is ek niks, met u loop ek 'n bendestorm. What a mighty God we serve. En dis ook my raad aan almal wat vanaand hier teenwoordig is. As jy onseker is oor hierdie, gaan bid eers en gaan vra vir Vader of dit sy wil is vir jou, of dit is wat hy wil hê, want hy is ons bron. As hy vir jou die go-ahead gee, dan vertrou jy hom, want die program werk, die stelsel werk. Hy is jou bron, dan gaan daai twee bymekaar uitkom. Sy voorsiening gaan daar wees vir jou en jy gaan die stelsel gebruik om sy voorsiening in jou lewe te aktiveer. Dis so maklik. So almal doen nie dit in hulle eerste maand nie, party eers in hulle tweede maand. Maak nie saak nie, jy gaan daai eerste sale kry. So ons het 'n kort kursus gemaak met 26 lesse wat vir jou gaan wys hoekom dit so maklik is om dollars te verdien in 2 ure elke dag in Afrikaans, en hy kos maar $10. So as jy na al hierdie gekyk het en jy dink, oh my word, ek is so skepties, en jy wil nog nie nou dadelik begin met 'n program nie, kom kuier in ons klaskamer vir 'n maand of bly langer. Maar betaal dan 'n $10, dan kom kuier jy in ons klaskamer en dan kom doen jy daai kort kursus wat vir jou presies gaan wys hoe hierdie werk. En jy kan hom ook gebruik om passiewe inkomste te genereer, want as jy 20 mense uitnooi om ook in ons klaskamer in te kom saam met jou, dan maak jy $1600 profijt, ag, R1600 profijt, ekskuus, rand, want jy kry $5 kommissie op elke persoon wat jy uitnooi om in ons klaskamer te kom kuier saam met jou. En dis hoe jy ook dan vir jou nog 'n ekstra inkomste kan genereer. Nou julle, hierdie plan werk vir Suid-Afrikaners reg oor die wêreld, of mense, Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld. Nou wil ek vir jou uitnooi, boek 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker so gou as moontlik. Ek het nou liggies geraak aan alles, maar jy gaan dalk nog 'n klomp vrae hê, soos byvoorbeeld wat presies word ingesluit in elke program? Wat presies moet jy doen in daai 2 ure elke dag? Wat is die 5 stappe? En hier is nou my uitnodiging. Al daai vrae wat jy nog steeds het, boek asseblief 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker so gou as moontlik. En vra vir hulle dan maak 'n lysie van al daai vrae wat jy nog het. Vra daai vrae en skryf in so gou as moontlik. Ek sê altyd vir almal, en dis wat ek self beleef het, as jy nie iets doen nie, dan gaan jy met dieselfde resultate sit. So as ek ander resultate wil hê, moet ek iets anders doen. En vir my, toe ek gebid het, was hierdie my deurbraak. Daarom dat ek sê, gaan bid eers, maar doen eers jou navorsing, doen jou huiswerk, besluit watter een van hierdie programme gaan vir jou werk, watter een van hulle gaan vir jou reg wees volgens jou behoeftes, en dan boek jy daai Wi-Fi call met jou bemarker en jy vra vir hulle om vir jou alles uit te werk, rand sent presies, wat gaan dit jou kos? En dan, hier is die goeie nuus. Wanneer jy inskryf, die persoon wat jou bemarker is, wat die program aan jou gaan verkoop, gaan ook jou mentor word. So, jy gaan nooit alleen wees nie. Hulle gaan saam met jou die pad stap, jou hand vashou en jou lei. So, as jy vashak, as jy probleme het, as jy raad nodig het, as jy vrae wil vra, gaan jou bemarker altyd daar wees om jou te antwoord. En ek hou so baie van wat Michelle sê. Sy sê, you are in business for yourself. Dis jou eie besigheid, but not by yourself. Daar's altyd iemand wat jou help. Daar's altyd iemand vir jou. So jy het altyd daai hand wat jou vashou. Nou daar sê julle, ek hoop hierdie het vir julle gemotiveer en ek hoop dit gaan vir julle ek hoop ek sien julle binnekort binne in die online space en bel daai bemarker sommer vanaand nog voordat jy gaan slaap of môreoggend baie vroeg en maak daai afspraakie sodat jy daai beplanning kan doen om jou familie op 'n volgende bladsy te sit finansiëel. Maak dit 'n doelwit en begin. Ons is nou in Maart maand. Weet julle wat? Daar's nog genoeg tyd om te spaar vir 'n great vakansie vir Desember. Dis baie van ons bemarkers se doelwit. Hierdie is ons vakansiegeld. Dis hoe ons vir ons gesinne vakansiegeld bymekaar maak om hulle te gaan bederf in Desember, maar ons het nog tyd om dit te doen. Baie, baie dankie julle. Dankie vir julle tyd. Ek hoop ons het Baie van julle geïnspireer om daai eie besigheid te begin en dan mag julle 'n heerlike aand hê en mag julle baie lekker slaap. Dankie, dankie nogmaals.